Goedemorgen, dit is donderdagochtend, die 10de Augustus 2023 en ek glo dat julle sommer 'n aangename dag gaan hê. Gisteroggend het twee manne by my ingestap hier by die kantore, mense wat met my wou gesels rondom beveiliging, rondom planne. En ek het begin deur aan hulle een paar goed te verduidelik ten opsigte van plaaslike bedreigings en hoe dit in een gevleg is met ons internationale en Afrika bedreigings. En daar was een verslaandheid met die besef by hulle dat ons situasie in Suid-Afrika is nie so eenvoudig as wat allemaal wil dink nie. Want ons staar ons blind teen net dit wat hier in Suid-Afrika vir ons op 'n fisiese vlakke bedreiging kan wees. Almal is bewus van geweld en onrus. Almal weet van die taxi-stakings in die Kaap. Almal weet van die Julie 2021 situasie in KwaZulu-Natal, sowel aan die rand. Bewus van onrus, die toemaak van paaie, party goed gaan oor gruwe, ander goed gaan oor swaar kry, armoede, en in alle aksies wat geloods word, is daar diegene, die opportuniste, wat 'n geleentheid sien, om dan te kan roof en te kan plunder. Nou saam moet al hierdie goed, die Eskom, moontlike ineenstorting, SASSA probleme wat ons kan ervaar, dit alles saam met die ineenstorting kan vir ons in 'n anargie situasie laat beland, waar dit beteken dat ons in staat moet wees om nie net onsself te beskerm nie, maar waar ons ook in landsbelang op die ou einde van die dag oor 'n breë spektrum onsself kan handhaaf en wet en orde kan herstel. Maar ons kan nie dit alleen sien nie. Ons sit met 'n potensiële probleem van die interne striwelinge tussen die ANC, self die faksies binne in die ANC, die 2024 verkiesing, en 'n mens kan aanvaar dat as geweld daar geuitbreek, gaan 'n groot mate van xenofobie daar wees, en dit alles maak deel uit van die bedreiging. As ons kyk na Victoria Nuland se besoek, die hele houding van die Weste teenoor Suid-Afrika en Afrika, as ons dit kyk teen die agtergrond van die ondersteuning wat tans besig is om in die guns van Rusland en die BRICS-nasies te draai. Ons sien reeds dat Amerika in Niger baie sterk militêre optrede aangevra het van ECOWAS af, dat hulle moet inbeweeg. Daar is gerugte van 20.000 troepe wat gemobiliseer word om die coup d'état in Niger te gaan omswaai en weer dan die Amerikaanse puppetregering aan bewind te bring daar. Maar in Suid-Afrika het ek al baie met julle gepraat, gesê, ons kan nie Suid-Afrika in 'n kokon sien nie. Ons moet hom sien saam met die probleme wat in Afrika ontstaan, sowel as die internasionale bedreigings wat daar bestaan. En ons besef dat as die oorlog in Oekraïne en in Rusland nog breër gaan uitkring en alles dui daarop dat daar nie 'n einde in sig is nie en dat dinge kan erg skeefloop in Europa, kan eskaleer, dat ons dan ook moet verstaan dat die Kaapse seeroute, waar langs handel gedryf word, waar langs oorlogsskepe, vloote moet beweeg, al hoe meer en meer belangrik word. Met die posisie van die Amerikaanse basis in Botswana, die Britse basisse in Lesotho, die feit dat Rusland tans amper vrye toegang het tot ons havens, tot Valsbaai en so meer, kan dus daartoe lei
dat Suid-Afrika self in 'n warm oorlog betrokke gaan raak. Daar's soveel bedreigings, internasionaal, plaaslik en so meer, maar ergens langs die pad moet ons al hierdie situasies, potensiële goed wat kan gebeur of mag gebeur, moet ons dit evalueer en moet ons dien ooreenkomstig in staat wees om onsself te kan beskerm indien ons wil oorleef, ongeag wat hier kan gebeur. Nou, al die goed wat ek nou vir julle genoem het, vanaf die geweldsituasies as gevolg van griewe, Eskom, xenofobia, interne politiek, die Kaapse seeroute, waaroor 'n moontlike kleurrevolusie gaan sodat Amerika kan beheer kry oor die Kaapse seeroute, want heidiglik is die kanse beter dat Rusland dit kry, maar ongeag wat daar gebeur, of daar 'n direkte of 'n warm oorlog kan uitbreek in Suid-Afrika of enige van die wat ek nou vooraf genoem het, gaan die resultate op die grond vir ons dieselfde bely. En daardie resultaat is, ons moet onsself voorberei om enige vorm van stryd of bedreiging die hoof te kan bied. En ons moet ook aanvaar dat geweld en anargie sal uitbreek as gevolg van enige van hierdie bogenoemde goed wat verkeerd mag loop. Sou daar 'n kleurrevolusie gestoot word deur geweld, is die resultaat van ons dieselfde. Sou daar 'n warm oorlog uitbreek, is die resultaat vir ons dieselfde. Ons gaan nog steeds geweld en anargie in die gesig staar. Behalwe een ding wat moet duidelik uitstaan vir ons, is dat daar sal geen hulp van die buiteland kom ten opsigte van die beskerming van ons as Afrikaners, boere, nie. Dis asof ons klaar eindelijk uitgeskuif is, dat daar nie meer 'n plek is vir ons nie. Ons word dagliks gemarginaliseer. So dis noodsaaklik om te besef dat daar is so geweldige hoeveelheid bedreigings. Maar in die bedreigings lê ook geleentheid. En ons mag nie vergeet nie. Vir mense met vermoëns geld gewys, is daar geleenthede in chaos. Maar daar is ook ander geleenthede in chaos, en dit is wat ons moet raaksien, want in chaos gaan ons onsself beter kan beskerm as andersins. Ons moet onsself natuurlik vra, hoe kyk ons na die hele Suid-Afrika? Hoe hanteer ons die hele Suid-Afrika krisis situasie, die brandpunte op die verskillende plekke? As ons 'n oplossing vir dit alles soek, moet ons steeds by die beginsels bly, die grondbeginsels. En die eerste grondbeginsel is, maak jou mag by mekaar. Dis wat ons noem groepering. In die aard van die saak gaan jy die gebied moet gebinnet waar die demografie meer ten gunste van jou is as andersins. Om 'n groepering te gaan doen aan die Witwatersrand of in Natal of in die Vaaldriehoek, is daar's die demografie vir ons ongeleë. Dit pas ons nie. Terwyl die gebied rondom die Noord-Kaap, waar ons langs die Oranje in staat is om kos te produseer op 'n kommersiële skaal om mense te kan voed, is dit baie belangriker en makliker om te groepeer, vermoë te skep, te organiseer, 'n poging te koördineer ten opsigte van die res van die land en om dan vanaf 'n hegte basis wet en orde en stabiliteit oor die land te bring. Die vraag wat mense moet vra is, gaan ek 'n bydrae lewer tot hierdie herstel van wet en orde, hierdie herstel van 'n staatsstelsel
nadat anargie in Suid-Afrika uitgebreek het. En hoe gaan ons dit doen? Daar's baie groeperinge wat vir hulle veilige gebiede uitgesoek het. Daar's ouens wat vir hulle selfbeskerming beplan en beoog, maar dit gaan net oor hulle self. Dit gaan nie oor 'n nasionale facet nie. En ek dink dis waar SBB uitstaan van die res. Ons kyk na 'n nasionale belang om uiteindelik in staat te wees om wet en orde oor die hele land in 'n tydperk na anargie te kan herstel. In 'n tydperk waar daar chaos bestaan, waar daar nie buitelandse hulp kan inkom nie as gevolg van 'n oorlog in Europa, 'n wêreldoorlog wat plaasvind, 'n moontlike kernoorlog wat uitbreek in die noorde, wat dan op die ou einde van die dag beteken, ons is op onsself aangewese. En elkeen moet hulle self die vraag vra, wat het aandeel het ek in die herstel van die land? Wat se bydrae maak ek tot hierdie poging? Want ja, al kan die groepie daar by Mariko of in Polokwane, Pietersburg of in Natal of ergens in die Kaap hulle self beskerm vir 'n onbeperkte tyd of dalk 'n beperkte tyd, moet ons die vraag vra, wat is die bydrae ten opsigte van die totale prentjie, die totale bedreiging, om dit die hoof te kan bied? Mense sê graag, eendrag maak mag. Dit is so, maar dan moet daar ook 'n eners denkende doelwit bestaan, waarheen ons op die ou einde van die dag heen moet beweeg. Ergens langs die pad moet al die verskillende belange, het sy dit wet en orde is, het sy dit kultuur is, dit taal is, moet die prentjie by mekaar uitkom om dan die pad vorentoe te stap. Maar daai gesamentlike pad vorentoe wat nie net gaan oor oorlewing nie, maar wat ook gaan rondom die herstel van 'n staat, van 'n land in sy totaliteit, dan moet ons by die beginsels hou. Dan moet ons opoffer. En as daai opoffering is dat jy jou plaas moet los, dat jy dit moet doen of dat moet doen, om saam 'n poging van hierdie eendrag maak mag te vorm, jy kan altyd weer jou plaas gaan opbou. Jy kan altyd weer jou huis gaan herstel. Jy kan altyd weer jou besigheid gaan herstel. Maar as jy nie deel is van die breë groepering nie, gaan jy geen bydrae maak tot die herstel van staatskap, wet en orde herstel na 'n tyd van anargie nie. Jy gaan oorleef dalk, maar dit is dit. Daar gaan nie 'n bydrae wees nie. En dit is waarom dit so belangrik is om te besef dat ons nou al moet beplan, ongeag al hierdie bedreigings wat na ons kant toe kan kom, wat werklik is, wat ons geëvalueer het, wat ons gebruik om ons eie beplanning by aan te pas, sodat ons in staat is om ons mense te kan beskerm, sou enige van hierdie situasies wat ek vandag genoem het, gaan aanleiding gee tot geweld en anargie. En dit gaan. Maar die bedreigings word dan 'n bietjie rondgeskuif. Dit kan kom van buite af, dit kan kom van mense wie ons gedink het is ons vriende, soos die Amerikaners, soos die Britte. Dit kan kom uit Afrika uit as 'n poging van die Afrika Unie om wet en orde in Suid-Afrika te herstel. Hoe gaan hulle roetes lyk? Waar langs gaan hulle beweeg om hier aan te kom? Hoe gaan hulle dit doen? Dit is die goed wat ontleed moet word. Dis die goed wat beplan moet word en dit is die goed wat vir ons die leiding moet gee oor wat staan ons te doen. En dit is presies waar aan die bevelstruktuur van SBB
dagelijks hulle tyd spandeer, is om hierdie ontledings te doen, hierdie beplanning te doen vir 'n baie groot situasie, baie groter as die enkele oorlevingsfaktor, ek moet veilig bly, ek en my gesin en my eiendom moet veilig bly. Daar moet wye gekyk word, sodat ons die eendrag maak mag beginsel kan toepas en op nasionale vlak uiteindelik wet en orde te kan herstel en vir ons mense weer 'n regverdige plek te kan gee. Mense, dit wanneer anargie in Suid-Afrika uitbreek. Ek praat later vanaand interaktief met die lede wat aangesluit het by my hierdie YouTube kanaal, gesels ek onder andere oor die rol van die media. Maar ek gaan ook gesels spesifiek oor sekere idees, bekommernisse wat mense het en redes hoekom ons sekere goed doen en moet doen om onsself in 'n posisie van oorlewing te plaas. So vanaand sien jy weer interaktief, sluit aan by daai kanaal, by hierdie kanaal, raak 'n lid by die kanaal en laat ons kyk. Vir die wat nie wil lede raak nie, maak seker jy is ingeteken op die kanaal, dit is nou subscribe, dat jy die verspreidingsklokkie druk, dat jy share die boodskap, stuur jy die boodskap weier en weier, dat mense kan verstaan waaroor gaan 'n oorlewingsdrang en oorlewingsstrewe waar 'n volk ter sprake is. Dit gaan nie hier oor 'n blote individuele oorlewing nie, dit gaan oor 'n volk se oorlewing. En dit, daardie poging, is 'n baie groter poging, is baie meer intens, vra baie meer aandag, fokus, om dit uiteindelik te kan regkry. Want ek dink werklik waar, as ons kyk hoe die polisie tans situasies in Suid-Afrika hanteer, is dit toch duidelik dat hulle nie 'n volskaalse anargie in Suid-Afrika kan hanteer nie, en dat hulle inteendeel geen persoon se toekoms kan waarborg nie, nie eens hulle eie mense sinne nie. Dis dus belangrik. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek gesels môreoggend weer met julle. Mooi loop en besef, mense, ons moet opofferings maak, ons moet aanvaar dat sekere goed gaan gebeur en ons moet bereid wees om dit die hoofd te bied. En dit kan jy nie doen deur bloot 'n geïsoleerde groep te wees wat jouself sodanig geplaas het dat jou hoofdoel suiwer oorlewing is nie. Ons hoofdoel moet altyd bly herstel van wet en orde, herstel van 'n staatskap. Dan en dan alleen gaan ons oorleef. Mooi loop.